1 Kronieke Hoofstuk 2. Dit is die seuns van Israel: Ruben, Simeon, Levi en Juda, Issaskar en Sebulon, Dan, Josef en Benjamin, Naftali, Gad en Aser. Die seuns van Juda was Er en Onan en Sela. Drie vir hom gebore uit die dogter van Sua, die Kanaanitiese vrou, en Er, die eersgeborene van Juda, het die Here mishaag, daarom het hy hom laat sterwe. En Tamar, sy skoondogter, het vir hom Peres en Serach gebaar. Al die seuns van Juda was 5. Die seuns van Peres was Hesron en Hamul, en die seuns van Serach was Simri en Etan en Heman en Kalkol en Dara, almal saam 5. En die seun van Karmi was Agar, wat Israel in die ongeluk gestort het deurdat hy hom vergryp het aan die bangoed. En die seuns van Etan was Asaria. En die seuns van Hesron wat vir hom gebore is was Jeragmeel en Ram en Kalubai. En Ram was die vader van Aminadab, en Aminadab van Nachson, die vorst van die kinders van Juda. En Nachson was die vader van Salma, en Salma van Boas, en Boas van Obed, en Obed van Isaï. En Isaï was die vader van Eliab, sy eersgeborene, en van Abinadab, die tweede, en Simea, die derde. Van Netaneel, die vierde, van Radai, die vijfde, van Osem, die zesde, van David, die zevende. En hulle susters was Seruja en Abigail. En die seuns van Seruja was Abisai en Joab en Asael, 3. En Abigail het Amasa gebaar, en die vader van Amasa was Jeter, die Ismaeliet. En Caleb, die seun van Hesron, het by sy vrou Asuba Jeriot verwek, en dit is haar seuns: Jeser en Sobab en Ardon. Toe Asuba gesterf het, het Caleb vir hom Efrat geneem, en sy het vir hom Hur gebaar. En Hur was die vader van Uri, en Uri van Besaleel. Daarna het Hesron gegaan na die dogter van Machir, die vader van Gilead, en hy het haar geneem toe hy 60 jaar oud was, en sy het vir hom Segub gebaar. En Segub was die vader van Jair, en hy het 23 stede in die land Gilead gehad. En Geser en Aram het die Jairs dorpe van hulle afgeneem, en Kenat met sy onderhoorige plekke 60 stede. Hulle allemaal was seuns van Machir, die vader van Gilead. En na die dood van Hesron in Caleb Ifrata, het Abia, die vrou van Hesron, vir hom ook Asgur, die vader van Tekoa, gebaar. En die seuns van Jeragmeel, die eersgeborene van Hesron, was die eersgeborene Ram, verder Buna en Oren en Osem uit Ahia. Jeragmeel het nog 'n ander vrou gehad met die naam van Atara. Sy was die moeder van Onam. En die seuns van Ram, die eersgeborene van Jeragmeel, was Maas en Jamin en Eker. En die seuns van Onam was Samai en Jada. En die seuns van Samai, Nadab en Abisur. En die naam van die vrou van Abisur was Abihail, en sy het vir hom Achban en Molid gebaar. En die seuns van Nadab was Seled en Apaim, en Seled het gesterwe sonder kinders. En die seuns van Apaim was Jesei, en die seuns van Jesei was Sesan, en die seuns van Sesan, Achlai. En die seuns van Jada, die broer van Samai, was Jeter en Jonathan, en Jeter het gesterwe sonder kinders. En die seuns van Jonathan was Pelet en Sasa. Dit was die seuns van Jeragmeel. En Sesan het nie seuns gehad nie, net dogters. En Sesan het 'n Egiptiese dienaar gehad met die naam van Jarha. En Sesan het sy dogter aan sy dienaar Jarha as vrou gegee, en sy het vir hom Atai gebaar.
En Atahi was die vader van Nathan, en Nathan van Sabat, en Sabat van Eflal, en Eflal van Obed, en Obed van Jehu, en Jehu van Asarja, en Asarja van Jeles, en Jeles van Eliasa, en Eliasa van Sisemai, en Sisemai van Salom, en Salom van Jekamja, en Jekamja van Elisama. En die seuns van Kaleb, die broer van Jerahmeel, was Mesa, sy eerstgeborene. Hy was die vader van Sif. En die seuns van Maresa, die vader van Hebron. En die seuns van Hebron was Korach en Tapuach en Rekem en Sema. En Sema was die vader van Raham, die vader van Jorkiam en Rekem van Samai. En die seun van Samai was Mahon. En Mahon was die vader van Betsur. En Eva, die bijvrou van Kaleb, het Haran en Mosa en Gases gebaar. En Haran was die vader van Gases. En die seuns van Judai was Regem en Jotam en Gesan en Pelet en Eva en Saaf. Die bijvrou van Kaleb, Maaga, het Seber en Tirhana gebaar. En sy het Saaf gebaar, die vader van Madmana, Seva, die vader van Magbena, en die vader van Gebia, en die dochter van Kaleb was Achsa. Dit was die seuns van Kaleb. Die seuns van Hur, die eerstgeborene van Efrata, was Sobal, die vader van Kiryat Jearim, Salma, die vader van Bethlehem, Aref, die vader van Bet-Gader, en die seuns van Sobal, die vader van Kiryat Jearim, was Haroe en die helfte van Menigot. En die geslagte van Kiryat Jearim was die Jedrite en Pitite en Simatite en Misraite. Uit hulle het die Soriatite en Estaolite voortgekom. Die seuns van Salma was Bethlehem en die Netofatite, Atrot Bet-Joab en die helfte van die Manachtite, die Soriite, en die geslagte van die skrywers wat in Jabes gewoon het, die Tiriatite, die Simeatite, die Sugatite. Dit is die Keniete wat van Hamat, die vader van die huis van Regab, afkomstig is.